Wanneer laas het jy jou familie met 'n lekker vakansie gevat? Ek praat van daai tipe vakansie wat julle soveel pret het, so lekker lag, omdat julle die dinge doen waarvan julle hou en net eenvoudig 'n fees het. Daai tipe vakansie wat jy nie hoef te worry oor jou uitgawes nie, want jy kan dit bekostig. Nou, my naam is Renet Whelan. Ek en Frans aan die kinders is hier in Tzaneen en ek kon laas jaar in 2025 vir die eerste keer in meer as 10 jaar my familie met vakansie vat. Voorheen kon ek dit nooit bekostig nie. Nou, ons bly in Tzaneen in Limpopo provinsie. Hier's Frans aan die kinders, ons ry perd, ons het 'n duur lewe. Maar in September 2024 het ek 3:00 die oggend in die kombuis gesit en bid en gevra, Vader, help my asseblief, want ek het geweet ek moet iets doen om vir François as broodwinner te ondersteun, want ons inkomste was te klein. Ons het 'n goeie lewe, maar ons het agtergeraak met rekeninge en toe ek my oë uitvee is die kredietkaart gemax, die persoonlike lening is klaar en daar's nie meer 'n ander uitweg nie. En ek het afgekom op 'n wonderlike plan wat Abba Vader vir my gegee het na daai gebed. Nou van daar af tot nou toe het ons lewens radikaal verander en ek wil graag vir jou wys hoe om R30 000 'n maand ekstra te maak. Nou wat sal jou familie kan doen met 'n ekstra R30 000 per maand? Wat sal dit vir jou familie kan beteken? Wat as jy van enige plek af kan werk en dit vat jou net 2 ure elke dag? Nou 30 000 maal 12 is R360 000. Jy gaan verseker met daai bedrag geld jou familie op 'n lekker vakansie kan vat. So dit gee vir jou vryheid wanneer jy net 2 ure 'n dag hoef te werk. Ons het nie net geld bring nie net vryheid nie, maar dit gee ook tydvryheid. Veral as jy dit nie hoef te doen in 8 ure 'n dag nie. Want nou kan jy meer tyd saam met jou familie spandeer, maar jy kan ook deure vir hulle oopmaak en meer geleenthede skep omdat jy kan bekostig om dit te doen. Jy het net selfoon, wifi en 'n rekenaar nodig om aanlyn geld te maak. So maklik soos dit. Nou, hierdie tipe familievryheid veroorsaak dat jy van enige plek af kan werk en jou familie kan bou, want jy gaan net jou selfoon, wifi en 'n rekenaar gebruik. Jy kan werk waar jy wil, jy beheer jou finansies 2 ure per dag en jy bou jou familie. In daai 2 ure elke dag het jy jou werksaktiwiteite voltooi en die res van die dag kan jy aangaan met jou ander werk, maar jy kan selfs geld maak oor naweke. Hierdie is ideaal vir tuisbly mammas. Kyk net hoe lekker speel daai twee. Imagine jy is 'n tuisbly mamma wat 2 ure 'n dag werk en jy verdien dieselfde salaris of dalk meer wat ander mense verdien van 8 tot 5. So as jy van 8 tot 5 werk, is hierdie ook ideaal vir jou, want baie van ons in Suid-Afrika se salarisse is te min. Ek het maar tussen 15 en 20 000 rand 'n maand verdien en ek kon nie uitkom met dit nie. So dis hoekom ek 'n tweede inkomste moes genereer. Nou ek werk nog steeds aan my ander werk. Ek stalleer perde en ek help vir Fransja partykeer met sy goed, maar ek doen hierdie tussenin. So jy kan van 8 tot 5 werk en hierdie as 'n side hustle doen, want omdat jy dit van enige plek af kan doen en jy het 'n website wat vir jou werk 24/7. So al wat jy moet doen is, daai 2 ure moet jy net opbreek in 15 minute hier, 10 minute daar, 20 minute daar. So dis kort sessies, minute sessies deur die loop van die dag wat jy gaan opbreek. Almal soek 'n ekstra inkomste vandag, want die lewenskostes gaan al hoe hoër en hoër en hoër en ons het nodig om te floreer in ons families. Hierdie familie floreer. En ek het besef, as ek nie iets doen nie, geloof sonder aksie is mors dood. So my gebed aan Abba Vader was, wat kan ek doen om my familie hier te kry, by 'n plek van floreer, vooruitgang. So ek het geweet ek moet iets doen, nê? Nee? Want geloof sonder aksie is mors dood. Maar as ek aksie neem en ek het geloof saam met dit, dan kan ek hierdie vooruitgang kry. So as jy nou benoud voel en dink, liewe ouers, hierdie is ek het nie kennis nie, ek het nie vaardigheid nie. Jy het geen ondervinding nodig om hierdie te doen nie. Geen. Ek is 'n perdestalleerder, ek was voorheen 'n tech dummy, maar ek het geleer om die aanlyn wêreld te verstaan. Jy het nie tegniese vaardigheid nodig nie. Jy gaan nie so voel nie. Ons het 75-jariges wat hiermee begin en ons het 15-jariges wat hiermee begin. Jy gaan alles kry wat jy nodig het. So jy gaan nie tegniese vaardigheid nodig hê nie. Jy volg 'n plan wat werk elke dag. 1, 2, 3 stappe, 4 stappe, 5 stappe. 5 maklike stappe wat jy kan volg van enige plek af. Jy kan by die see sit en geld maak. Jy kan van die werk af tussen 8 en 5 geld maak. Hierdie is die Passive Daily Pay Blueprint en dis 'n 2 ure per dag padkaart na daaglikse semi-passiewe inkomste. Nou die 5 goed wat jy gaan doen elke dag is jy gaan 10 minute opleiding doen, bemarking inhoud skep, post op platforms, e-mails en WhatsApps antwoord en die 15 is opsioneel. Jy kan TikTok lives doen of jy kan webinars doen en as jy nie wil nie, dan gaan ons dit vir jou doen. So jy hoef nie die 15 te doen nie. So is eintlik 4 stappe wat jy gaan volg elke dag. Dis 'n semi-passiewe inkomste. Jy kan maar ontspan, want jy kan geld maak terwyl jy slaap. Ek het al payments gekry 4 uur die oggend en dan het ek 6 uur wakker of 5 uur wakker geword en gesien, wow, daar's nog 'n nuwe geldjie in my bankrekening. Ons verdien 'n 100% profijt. Ons wag nie maandeinde vir 'n salaris nie, want jy kan deur die maand geld maak en as jy vandag 'n transaksie het, is daai geld vandag op die 5de of die 25ste binne in jou bankrekening. Jy het nie risiko nie, want jy het nie uitgawes nie. Jy gaan nie 'n maandelikse uitgawe hê soos met 'n Etsy shop wat jy elke maand 'n bedrag moet betaal nie. So jy hoef nie bekommerd te wees nie. Nou ons almal begin van vooraf en enige ouderdom kan hierdie doen. Daar's 15-jariges, daar's 7500 mense in Suid-Afrika wat hierdie doen. Daar's baie suksesvolle 15-jariges. Ons het 'n 17-jarige, sy naam is Franco Roos, wat meer geld maak op die ouderdom van 17 as baie mense wat van 8 tot 5 werk met 'n aanlyn besigheid. Jy verdien in US dollar. 1 dollar is 17 rand in Suid-Afrika op hierdie stadium gewees. Nou die dollar fluktueer, hy verander elke dag, maar hy's altyd sterk. Jy word deel van baanbrekers. Wat is 'n baanbreker? Dis gewone mense wat ons ou baan gebreek het en gesê het dis nou genoeg, my familie gaan nie verder swaar kry nie. Ek gaan nou begin floreer en wat daai siklus van tekorte gebreek het en 'n semi-passiewe inkomste gebou het, want ons veg vir ons families. Kan nie net staan en kyk nie. Ek is bereid om uit my comfort zone uit te klim. Ek is bereid om meer te doen. Ek is bereid om iets nuuts te leer as my familie gaan floreer. So, ek gaan jou gou voorstel aan 'n paar baanbrekers. Madeleine van der Schuyf het haar man en haar kinders vir die eerste keer in 3 jaar see toe gevat, nou in Desember. En terwyl sy by die see was, dollars verdien terwyl sy vakansie hou. Andrei Olofse is 'n besigheidsman van Bloemfontein af, 32.000 rand in een dag gemaak, in 2 dae gemaak. Dit is my ou salaris maal 2. Ek het 'n maand lank gewerk in die ou tyd vir tussen 15 en 20.000. Hy maak dit in 2 dae, 32.000, dubbel my ou salaris. Gina Breitenbach het altyd gewerk in die ou tyd in 'n grys kantoor vir 'n baas en haar droom was om by die huis te wees by haar familie. Sy het dit reg gekry. Sy het bedank omdat sy meer geld met hierdie gemaak het as haar vorige salaris. Sy het in Desember 55.000 rand gemaak van die huis af as 'n mamma wat by die huis by haar gesin is. Jolanda Nel is 'n boervrou van Tabazimbi af wat op die 11de van die maand al klaar gestaan het op 51.000 rand. Nou sy doen hierdie daar tussen die skape op die plaas. Is ideaal vir mense wat op plase is. Karen de Pre is van Queenstown af. Sy is in haar 50s en sy het 78.000 rand gemaak in 1 week. In haar 50s. Never too late to learn. Nou ek het 'n WhatsApp groep. Kom kuier saam met my op hierdie WhatsApp groep in die volgende 4 weke, want jy moet nooit iets oorhaastig doen nie. Kom investigate, kom doen jou huiswerk, kom leer hoe hierdie werk en kom kyk of dit gepas is vir jou. Nou, ek gaan elke dag 'n bietjie inligting op die WhatsApp groep sit vir jou en jy gaan elke dag iets nuuts leer oor die volgende 4 weke. So elke dag in die middag, check jou foon en kyk gou-gou wat is die nuutste nuus vir vandag. Maar hierdie gee vir jou 'n kans om te investigate, om die kat uit die boom uit te kyk. Ek het elke donderdag aand 7 uur het ek 'n gratis klas vir beginners. Ek gaan jou uitnooi. Dis baie lekker. Jy gaan 'n hele nuwe wêreld voor jou sien oopgaan. En elke maandag aand 7 uur het ons opleiding vir ervare bemarkers. Nou ons is 800 in hierdie klaskamer, 7.500 reg oor Suid-Afrika, 58.000 reg oor die wêreld. Hierdie is internasionaal. Ek gaan jou uitnooi na die volgende beginnerklas toe, die volgende donderdag aand 7 uur, want jy gaan dit baie geniet en al jou vrae gaan beantwoord word in daai klas. Al wat jy gaan doen is op die WhatsApp groep wat ek jou geadd het, die uitnodiging sal daar wees teen volgende donderdagmiddag, dan klik jy net op die link vanaf jou selfoon. Dis so maklik, jy's onmiddellik daarna in die klas. Jy kan jou kamera afskakel as jy nie jou gesig wil wys nie en jy kan die klas geniet. Jy kan die hele familie ook uitnooi as jy wil en nog vriende ook uitnooi as jy wil. So hierdie is 'n amptelike uitnodiging. Kom leer om 'n nuwe baan te bou met 'n semi-passiewe inkomste en verander jou familie se lewens. Tamiel Moses, Tyd bly mamma, kyk gou daai pragtige familie in die agtergrond. R50 000 gemaak in een enkele maand. Retief Kirsten is 'n pappa van die Kaap af. Hy werk van 9 tot 5. Hierdie is sy tweede inkomste, $900 in die middel van die maand. So jy wag nie meer vir 'n maand einde salaris nie. $900 is R15 000. Hoe sal dit vir jou voel om 'n vinnige R15 000 te maak in die middel van die maand? Gerna Rousseau is 'n enkel mamma, twee pragtige dogtertjies. Sy het Desember maand afgesluit met 77 000. Nou sy werk van 8 tot 5. Hierdie is haar tweede inkomste. So, hoe sal dit vir jou voel om 'n tweede inkomste te verdien van 77 000 in een maand? André Du Plessis is 'n pensionaris, 'n boskind, 'n oud wildbewaarder wat R60 000 'n maand verdien met hierdie Never Too Old to Learn. Nou as ons kan, dan kan jy ook. En ons glo Vader is ons deurbraak. Nie die idee nie, nie die program nie, nie die geleentheid nie, Abba Vader, want hy voorsien en hy is ons bron. Hy gaan vir ons deure oopmaak. So jy gaan bid, jy gaan Vader vra of hierdie vir jou is, sodat hy vir jou blessing gee, en dan weet jy, as Vader vir jou die go-ahead gee, dan weet jy jy gaan suksesvol wees. Nou daar's te veel druk op families, want ons salarisse bly dieselfde, lewenskoste word hoër, wie kry swaar? Die kinders. En wanneer families so onder finansiële druk is, dit is aaklig om daar te wees. En ons het familiekrisisse ook, mediese rekeninge, mense wat geretrench word en dis totaal en al onnodig. Vader sê in sy woord, "My people perish for lack of knowledge." En die wêreld is besig om te verander en as ons nuwe kennis kry, kan ons dit heeltemal verander. So veg vir jou familie se vooruitgang. Nou, die digital goods economy explosion is op 2030 voorspel hulle 'n 416 biljoen dollar industrie. Tans is dit op 124 biljoen dollar 'n jaar. Dit gaan ontplof. Wat is dit? Dis information technology. En die wêreld beweeg nou vinnig in daai rigting in. Van COVID af het dit vinniger en vinniger gebeur. So daar's nou tegnologie vir alle ouderdomme. Alle ouderdomme. Kinders moet nou tegnologie leer, hoe vroeër hoe beter, want dis die toekoms. Dis 'n digitale ontploffing. Kyk om jou. Almal is op hulle selfone, hulle tablets of op hulle laptops. Ons gebruik nou digitale goedere om ons lewens te vergemaklik. Wat is digitale goedere? Wat is digitale produkte? Dit is e-books en PDF's. Dit is sagteware en apps. Jy kry apps vir alles. 'n App om jou hek oop te maak, 'n app om jou besproeiing aan te skakel op die plaas, 'n app vir jou oefenprogram waar jy van die huis af kan oefen. Jy kry 'n app vir alles. Jy doen jou banking op 'n app. Die bank wil nie meer hê almal moet ingaan nie. Hulle wil hê jy moet al jou banking op 'n app op jou foon doen. We've got to use that to our advantage. Dis aanlyn kursusse en werkswinkels, digitale kuns en ontwerpe, templates en tools, dis subscriptions en memberships. Mense maak geld so aanlyn. Audio en video files, jy koop nie meer 'n CD nie, jy kry Spotify, jy kry al die musiek nou en dan vir jou digitale dienste. Dit is digitale goedere en ons bemark dit en wanneer jy dit bemark, is dit reg oor die wêreld. Waar kry mense digitale produkte? Jy koop dit aanlyn en dis online shopping. Jy gaan met jou kaart betaal. Dis veilig. Die oomblik as jy met jou kaart betaal het, word jou produk onmiddellik aan jou afgelewer en jy kan dadelik inlog in jou app of jou stelsel of jou game of wat ook al jy gekoop het. As jy 'n produk kan skep, kan jy dit wêreldwyd verkoop, reg oor die wêreld. En dis jou voordeel, want jy het nie 'n klein mark nie, jy het 'n enorme, massiewe mark reg oor die wêreld. Dan verdien jy ook in USD, want dis die geldstelsel wat die wêreld verstaan. En 1 dollar in rand vat vir jou baie verder. Dis hoekom ons so vinnig geld akkumuleer. Nou daar's meer as 20 miljoen Afrikaans mense reg oor die wêreld, het jy geweet? Ek sê dit vir jou want ek glo jy gaan soos ek Afrikaans wil bemark. Ek het al produkte verkoop in Amerika, Nieu-Seeland, Australië. Ek het nou dag 'n man gehad wat my gebel het uit Holland uit, want ek bemark op TikTok, Facebook, Instagram en YouTube en daai gaan uit. Mense sien dit van oral oor die wêreld af. So jy doen dit sonder om kliënte te soek, sonder om te probeer om kliënte te kry. Jy doen dit sonder om sonder om familie of vriende te nader, dis 'n introvert se droom. Want jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek. So jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy gaan gratis apps gebruik. Jy gaan nie hiervoor betaal vir die apps wat jy gaan gebruik nie, want dis als gratis. En jy gaan daai gratis apps wat klaar op jou foon is gebruik om mense na jou toe aan te trek. Nou onthou, ek's 51. Ek was 'n tech dummy. Ek het nie eers 'n TikTok rekening gehad nie. Vandag het ek 11,000 followers op TikTok. Jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Jy gaan nie kliënte soek nie. Onthou, jy gaan nie mense eerste kontak nie. Hierdie is 'n introvert se droom. Dit lyk nie dalk nou so nie, maar ek is die persoon wat die dorp vermy, want ek is eintlik 'n introvert, maar ek kry hierdie reg. Jy gaan nie mense eerste kontak nie. Jy gaan nie lyste name soek nie. Hulle gaan na jou toe kom en jy kan faces bemark. As jy nie jou gesig wil wys nie, dan doen jy hierdie sonder om jou gesig te wys. Almal is op hulle selfone, nê? Nee? En dis fun om hierdie te doen. Dis enorme fun. Ek sou nooit vir jou kon sê 'n paar jaar terug dat ek so iets sou geniet nie, maar ek doen. Nou ek het nie geweet hoe om hierdie te doen nie. Die meeste van ons het nie hierdie tegniese vaardigheid nie. So jy gaan leer, moenie bekommerd wees nie. Hoe werk dit? Jy gaan jou eie aanlyn winkel opstel, jou eie besigheid, en jy gaan jou bankrekening koppel met jou webwerf en jy gaan jouself betaal. Oeg, dis baie lekker. Dis nie 'n piramideskema nie. 'n Piramideskema is 'n maatskappy. Jy bemark hulle produk en hulle gaan vir jou kommissie uitbetaal op maandeinde en jy moet klomp vlakke mense rekruut en jy moet hoop en bid hy voeter nie in mekaar in nie, want jy gaan al jou geld verloor en hulle gaan verdwyn. Hierdie is nie 'n piramideskema nie. Dis jou eie aanlyn winkel, dis jou eie besigheid. Jy koppel jou eie bankrekening en raai wat? Jy gaan jouself betaal. Jou digitale winkel gaan vir jou hardloop 24/7 op die internet. Jou stelsel gaan vir jou kliënte e-mails stuur namens jou terwyl jy slaap. Jou stelsel gaan vir jou 'n database bou van al jou kliënte terwyl jy slaap. So jy het jou rekening gekoppel, belangrik om te onthou. Wanneer 'n kliënt by jou koop, vandag betaal hy jou met PayPal, dis internasionaal, 'n PayPal rekening is gratis. Hy betaal jou met 'n debietkaart, 'n kredietkaart of met EFT. Daai geld is dadelik in jou rekening. So as jy 'n $900 sale vandag gehad het, is daai geld vandag in jou bankrekening, nê? Nee? $900 is R15,000. Nou die kliënt kan kies hoe hy jou betaal, met PayPal, debietkaart, kredietkaart of met EFT. Dis dadelik in jou rekening. Ons bemark 'n digitale produk reg oor die wêreld en jy het nie uitgawes vir hierdie besigheid op 'n maandelikse basis nie. Daarom dat jy nie risiko het nie. Nou, hoe kry jy die dollar geskuif na rand toe? Ek gaan gou vir jou wys. Jy het payment gateways wat gekoppel is met jou webwerf en hier is 'n PayPal transaksie. PayPal is gratis, don't worry, ons gaan jou wys hoe om dit te doen. Maar hierdie transaksie, die kliënt het my betaal hierso. Daai $854 gaan ek net skuif na my bankrekening toe. Ek klik op transfer money op die FNB app en ek skuif dit na my bankrekening toe wat ek gekoppel het. Jy kan van die FNB app af, hulle is partners met PayPal, kan jy dit skuif na Absa, Nedbank, Capitec, Standard Bank toe. Jy kan jou huidige bankrekening hou. Jy hoef nie eers 'n nuwe bankrekening oop te maak as jy nie wil nie. Jy gaan net die app gebruik om dit te skuif. Daai geld is dadelik in jou bankrekening, maar dis in die geval van internasionale transaksies. Maar onthou nou, as 'n kliënt jou met 'n debiet of kredietkaart betaal, is dit nog vinniger in jou bankrekening. EFT's is dadelik in jou eie bankrekening. So as 'n kliënt vandag $900 vir jou gaan EFT, gaan dit in rand verskyn in jou bankrekening. So hoe maak jy R30,000 per maand? As jy 'n $900 produk verkoop, is dit al klaar R15,000. As jy net 2 van hulle verkoop het, is dit al klaar R30,000 vir die maand. As jy 3 van hulle verkoop het, het jy $2,700 gemaak. Dis R45,000 vir die maand. Nou jou selfoon is jou kantoor. So jou outomatiese stelsel werk vir jou 24/7. Jy kan langs die strand sit en geld maak. En as jy 3 produkte verkoop het, is dit R45,000 in jou eie bankrekening, né? Nee? Dis so eenvoudig soos dit. So, wat is jou uitgawe? Niks nie, want jy gebruik die stelsel gratis. So jy gaan daar, gaan jy R45,000 gemaak het, en jy het nie 'n maandelikse uitgawe vir dit nie. Terwyl ander mense 'n maand lank werk vir 15 tot R20,000, het jy R45,000 gemaak van jou selfoon af en jy werk 15 minute hier, 20 minute daar van enige plek af. Dit is eintlik half onregverdig, maar dis die krag van die aanlyn wêreld. Nou daar's 28 miljonêers in Suid-Afrika, almal mense wat oor R1 miljoen gemaak het deur hierdie program te gebruik. Ek is een van hulle. En as jy hierdie gaan wil doen, gaan ek jou mentor. Jy's nie alleen nie. Ek gaan die pad saam met jou stap en jou hand vashou en jou guide. Jy kan my bel, jy kan my Wi-Fi, ons kan Google meetings doen, maar ek het elke week ook opleiding wat jy gaan inskakel. Daar's 5 inkomstestroom opsies. 5. 'n $100 is 1701 dag wat jy kan maak. 'n $300 is R5000 in een dag. 'n 600 is 10,000. 'n 900 is 15,000 met een transaksie. En die grootheid, die $1400 is R23,000 in een dag met een transaksie. Wie, hoe voel dit? Ek doen daai transaksies, almal van hulle, en in die ou tyd het ek maar gewerk vir R15,000 'n maand. So dis 'n voorreg om daai klas geld in jou bankrekening te kan inkry. Nou Karina Johnson is 'n tuisbly mamma wat van die huis af R132,000 gemaak het in Desember. Haar man werk op die H2A program, sy het hom gaan haal by die lughawe. Haar droom was om hulle met vakansie te vat, haar man en haar kinders, in Desember. Sy het dit reg gekry. Sy het dit reg gekry. En terwyl sy met vakansie was, het sy die meeste van hierdie geld gemaak in Desember, R132,000. Hierdie is vir gewone mense. Ons het nie geleerdheid nie. Ons het geen ondervinding nie, maar ons leer om dit te doen. En dis 'n vaardigheid wat enige iemand kan aanleer. Jy sal dit kan regkry as ek kan. Dit is rondom jou familie en dis die voorreg. Dis hoe jy jou familie gaan opbou. En dis vir alle ouderdomsgroepe. Saartjie Bester is 75 hier in ons klaskamer. Sy het al haar eerste seil gehad en sy kry dit reg. So dis maklik en dis eenvoudig. Jy gaan dit reg kry. Nou, hoe begin jy? In donderdag aand se klas gaan ek vir jou presies wys hoe om hierdie te doen en die uitnodiging sal donderdagoggend op die groep wees. Jy gaan net op die link klik. Nou, party mense begin groot, ander begin klein. Dit maak nie saak nie. As jy groot begin, is dit maklik om R60,000 in een maand te maak met 4 kliënte. Want as jy 4 $900 sales het, is dit $3600 en daar is jou 60,000 profijt. Onthou, jy het nie 'n uitgawe hiervoor nie. Jy gaan daai hele bedrag geld vir jouself vat, want jy maak 'n 100%. Nou, party mense begin klein en jy kan selfs met $10 begin. Die $10 enetjie is net R175, goedkoper as 'n sak hondekos. Jy kan R1000 'n maand maak met hom en jy kan jou inkomste groter en groter groei oor tyd sodat jy ook kan uitkom by R60,000. So jy kan met 'n skammele $10 kan jy ook begin en al klaar begin R1000 'n maand ekstra verdien. Ons het so 'n vinnige kort kursus wat vir jou gaan leer hoe om by 'n 6-syfer semi-passiewe inkomste uit te kom. En dit is, jy kan daai kursus in 'n dag klaarmaak of jy kan hom elke aand 10 minute of 20 minute oor 4 weke klaarmaak. Jy kan kies. So as jy skepties is, kom kuier 'n maand lank saam met ons in ons klaskamer of bly langer en maak saam met ons geld. Jy kan kies. Maar sodra jy saam met ons in ons live klaskamer kom kuier, gaan jy 'n nuwe wêreld ontdek. So oppas net vir fake profiles. Daar's mense wat ons foto's en my foto's vat en dan stuur hulle vir mense boodskappe van ander telefoonnommers af. Ek maak altyd 'n voice note en ek is in die live klasse en jy sal sien op my profile op TikTok, Facebook en Instagram en YouTube het ek 'n selfoonnommer en hy's altyd dieselfde. Kom bou 'n nuwe baan saam met ons. Luister, as jy vandag op 'n plek is waar jy finansiëel benoud is, alles kan verander. Dit het vir my en vir 7.500 ander Suid-Afrikaners, dit kan vir jou ook. En as Abba Vader jou hand vashou, kan jy enigiets doen. Want volgens Filippense 4 vers 13 sê dit, ek is tot alles in staat deur Christus Jesus wat my krag gee. Maar veg vir vooruitgang. Soos ek vroeër gesê het, geloof, geen aksie is mors dood. Vooruitgang gaan nie net kom nie. Dit gebeur nie net nie. Jy moet daai stap neem en jy moet aksie neem, want geloof plus aksie is gelyk aan deurbraak. Maar sonder daai aksie gaan niks verander nie. Nou, begin klein of begin groot, maar later leer eers en neem dan aksie. Maar vat hierdie volgende 4 weke en kom saam met my op 'n digitale reis. Kom investigate. Kom kyk die kat uit die boom uit en kom leer saam met my hoe werk hierdie. Vra gerus vir my vrae as jy tussendeur vrae het. Stuur vir my 'n WhatsApp. Ek hou van voice notes. Ek gaan vir jou 'n voice note terugmaak en jou vrae beantwoord. As jy haastig is en jy het nou hierdie gekyk en jy's van nee, ek wil nou die inligting hê. Laat weet gou-gou vir my, dan stuur ek vir jou meer inligting volgens jou behoeftes. Ek stuur ook vir jou die recording van die vorige klas. Daarin gaan jy presies sien hoe alles werk. So dis ook 'n opsie. En dan kan jy ook 'n Wi-Fi call of 'n video call boek met my op 'n stadium wanneer jy gereed is. Nou kyk gou hoe lyk hierdie familie. 'n Gesonde, vredevolle familie waar daar vooruitgang is. Veg vir dit. Kry jou familie op daai selfde bladsy. Kom ons veg vir ons familie se vooruitgang. Kom ons doen iets en ons kom uit daai sukkelbestaan uit. Breek daai siklus waarin jy was in die verlede en bou 'n nuwe baan. Want jy is tot alles in staat deur Christus Jesus wat jou krag gee. Nou, ek hoop ons gesels en ek hoop ek sien jou donderdag aand in die klas en ek sit jou op die WhatsApp groep om saam met ons op hierdie volgende 4 weke op 'n nuwe digitale reis te gaan. Mag jy vandag 'n wonderlike dag hê.